Hoi julle, ek glo ons allemaal wil leef met meer levensvreugde, meer geluk, meer blijdschap, meer vrede, meer energie. En wat mij helpt als ik hier aan denk, is hier een baie mooi voorbeeld van een krachtstasie. Een krachtstasie wek kracht op. Dit heet niet zelfkracht, nie. Nee, dit omskep kracht en dan produceer, verspreid het. Kracht. Amper dieselfde soos mense. Ek raak nie wakker in die oggend sommer net vol vreugde en vrede nie. Ek wek dit op. Ek produseer dit. En so kan ek nie wag vir die dag dat ek energie het voor ek iets doen nie. Ek moet dit produseer. Amper soos 'n kragstasie. 'N kragstasie kan 'n laer vorm van energie vat. En het ontskep in een hoër energie. Een krachtstasie kan een laer energie vat soos wind of water wat val of steenkool en omskep dit dan in een hoër energie. En ons het ook daai vermoë. Ons kan ook iets vat, iets alledaags, iets gewoon, soos een lekker kopje koffie, een gesprek met iemand, een fliek, een boek, een ete, en daardie omskep in een hoër energie van vreugde, van samesyn, van vreugde, van vrede, van liefde. En dis so mooi die in die woord speel Prediker met hierdie gedagte. So tussen die lyne daar in Prediker 9 as dit sê: eet jou brood met vreugde. Drink jou wyn met 'n vrolike hart, want God het 'n welbehaag in jou dade. God het vind vreugde in jou vreugde, is wat die ou vertaling sê. En is so mooi, vat iets alledaags soos brood eet, en omskep dit vir jou in 'n vreugdevolle geleentheid. Iets wat vir jou lewenslus gee. Weer die banters kry nou 'n hartaanval. Maar anyway, vat 'n alledaagse, 'n gesprek, 'n ete saam met iemand, en omskep dit in 'n hoër energie. Mag ons soos kragstasies wees, wat energie gaan opwek, wat vreugde opwek, wat vrede opwek, en dan dit versprei na ander mense toe. Mag ons net wag vir een dag vir vrede of vreugde nie, maar dit is op my om dit te produseer. En mag God dan deur jou werk, mag God deur jou liefde bring, deur jou vreugde bring, deur jou vrede bring, en so 'n goeie kragstasie wees. Lekker week vir jou.